Ek is Jacob Marie Futscher van die Rand van Tanaro en vandag het ons munisipale maandag en ek het vir julle baie goeie nuus. Ek staan hierso waar kontrakteurs besig is om slaggate in Jacaranda straat op te vul. Die mense kla gereeld oor slaggate in Randfontein, maar DA raadslid van hierdie wijk, Craig Harrison, maak 'n plan.